Nkwebani is aan die begin van die komitee sitting hartelijk deur die ANC voorsitter Matole Moshega verwelkom. Maar die ontvangs deur die DA was minder vriendelik. Eerstens het die DA daarop aangedring dat sy 'n kopie van haar voorganger Thuli Madonsela sy verslag oor staatskaping aan die party oorhandig. Sy het geweier en gesê die verslag kan nie openbaar gemaak word voor die hofsaak daaroor op 1 November nie. Mkwebane het die DA boonop gedreig met hofaksie as hulle nie bewyse lewer vir die stelling dat sy 'n spioen was nie. Our request the honorable members of the Democratic Alliance to clarify that matter, to withdraw the statement. Indeed, I am consulting. I won't be using the resources of the office to do that, but as well I would like that my integrity be restored, because you say something like this and people have a certain perception about you. ANC-lede het beweer dat die vorige openbare beskermer, Thuli Madonsela, so ywerig was om die verslag oor staatskaping in haar termyn af te handel, dat sy miljoene rand aan raadgewers bestee het. Van die parlementslede het ook kommer uitgespreek oor befondsing wat van buitelandse skenkers ontvang is. Going forward, I commit, no consultant will be utilized in that office, no donor fund will be requested in that office. Sy sê haar visie is om Suid-Afrikaners, veral op voedselvlak, te bemagtig om hulle leiers verantwoordbaar te hou.